Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons. Dit is weer lekker om saam met julle te kuier en besonder lekker om weer met julle te praat oor wat gebeur met die mens wanneer hy sterf. Nou ek het natuurlik ook, net soos ek boodskappe kry oor mense wat skyndood ervarings het, kry ek natuurlik ook grappies. Suid-Afrikaners is mos nooit sonder grappies nie. Nou is die grappie van die 3 ouens wat sê, wat wil jy hê moet gebeur die dag as jy doodgaan? En hulle praat oor wat wil jy met die mense by die begrafnis sê. Die een ou sê, ek wil hê mense moet sê hy was ryk en suksesvol en hy was 'n goeie besigheidsman en ons is regtig trots op wat hy bereik het. Die tweede ou sê, nee, ek is nie agter geld aan nie. Ek wil hê mense moet sê, ek was 'n goeie pa vir my kinders en 'n gesinsman en ek het goeie goed saam met hulle gedoen en ek wil hê my kinders moet daardie dag trots wees. Die derde ou kyk hulle altyd so aan, hy sê, ek wil hê hulle moet sê, kyk, hy beweeg. Nou ja, ons almal wil lewendig wees, nee. Niemand vir ons wil doodgaan nie, want ons is so bang vir die dood. Die dood is vir ons die einde, né? Die dood is vir ons die groot finaal, en eintlik is dit nie waar nie. Ons het duidelik gesien, deur alles hierdie afgelope paar weke, die dood is net 'n deurgaan en in 'n ewige fase inloop. Jy's meer lewendig as ooit, die dag as jy doodgaan. Jesus, Johannes 11, né? Ek is die opstanding en die lewe, en al sterf jy fisies, gaan jy vir ewig leef. Jy lewe dan. Daar is vriende, daar's community, daar's relationship, daar is die hemel, wat 'n amazing plek. Ek hoop jy het meer gaan lees al daaroor. Daar is musiek en worship en te doen en die beauty en al daai goeders. Ja, daar's die hel ook. En ons het hard daaroor gepraat, die duidelikheid van die hel. En dan is daar natuurlik hierdie intimiteit met Jesus, amazing, in die godheid, in die lig, in die liefde, overwhelming love in die hemel. Een ding wat ook in die hemel is die lewensoorsig. Nou daar word baie daaroor gepraat, nee, en baie bespiegel. Gaan ons almal saam hierdie fliek kyk oor jou lewe, kyk jy dit alleen en dit is interessant. Ek weet nie, lyk of jy dit alleen kyk, intimiteit met Jesus, lyk of dit net jy en hy is wat deur jou lewe gaan, maar ek dink die lewensoorsig is daar soveel skrifte op in die Bybel wat wys dat ek en jy gaan rekenskap gee, ek en jy gaan praat oor, ek en jy gaan besluit oor en sien oor die effek van ons lewe. Life matters. Wat jy sê, wat jy doen, hoe jy mense behandel, dit tel. En ons gaan na so lewensoorsig kyk, dit is duidelik in die skrifte. Maar voordat ons na die skrifte gaan, wat ek dink ons kern is en ons bron is, wat van ons kyk net vinnig na een video vandag, ons gaan nie vandag na baie video's kyk nie, een video vandag, waar hulle net praat oor hierdie live interview, hierdie lewensonderhoud, van wat het met jou gebeur, wat beleef jy, en hoe bespreek jy en Jesus dit saam. So kom ons kyk na hierdie volgende beeld van hierdie video's. Howard, tell us about this life review that you had. There was a number of angels, I call them angels, who had been recording my entire life, all my life, and Jesus wanted them to play out in chronological order the scenes of my life. And the entire emphasis was on my interaction with other people, of course, initially starting out with my mother and father and my sisters, and then, you know, school and friends. And so you saw it, or we saw it, experienced we felt it, we experienced it. It was really interesting because it was the whole emphasis was on people and not on things. Matter of fact, there were some instances where I had won promotions, honors, awards, and they skipped them. And I said to Jesus, you're skipping the most important thing in my life. This is what I lived for, to get this award, Kentucky Artist of the Year. Big banquet in my honor and a big cash prize and everything. And he said, that's not what we're here for you to see. That's not important. What I want you to see is how you treated the students. So what I learned in my life review was that the relationship with my father, I had participated in the breakdown of that relationship as much as he did. He was not a good father to me, and I resented it, and I was angry at him, so I did everything I could, subconsciously and sometimes consciously, to be as rebellious and as cold-hearted towards him as possible, which only aggravated him more and made him more of a hostile father. So the things that I had seen in my life that where I was the victim and everybody else was the bad guy, I came to find out it was a two-way street. We were both playing this game. As my life progressed from my adolescence into my adulthood, I saw myself turning
completely away from God, church, all that, and becoming a person who decided that life was all about the biggest, baddest bear in the woods wins. And now I began to experience Jesus and the angels' literal pain. What do you mean? Emotional pain with watching scenes in my life. And like, here's the nicest, kindest, most loving being I've ever met, who I realize is my Lord, my Savior, even my Creator, holding me and supporting me, trying to give me more understanding of my life. And it was figuratively, not literally, like I was like stabbing him in the heart as we're watching this stuff. And the last thing I wanted to do was to hurt him. And I don't want to hurt him to this day. Jesus is a very feeling man. God is a very feeling creator. What were you seeing played out? I saw scenes where my sister was in bed crying, and I got up in the middle of the night and went in and put my arms around her and hugged her. And Jesus and the angels were so filled with joy that I had been willing to do that, to try and, help her a little bit in her grief. But those were rare, the scenes of my indifference. Just seeing people as objects in order to maneuver around through, or to shift to further my goals and my ambitions. We did go through a life review, and it was nothing like I would have imagined. What was the life review like? My life was laid bare for all its good and bad. And one of the things we did was look at many, many, many events throughout my life that I would have otherwise called terrible or horrible or sad or bad or tragic. And instead of looking at an event in isolation or looking at how it impacted me and my little world, I had the most remarkable experience of seeing the ripple effects of the event when seen 25, 30, 35 times removed. I had this life review of one moment in my life, not all my life, just one moment of my life, and it was when I was in the 5th grade, where I had prayed to receive Jesus into my heart as a young 11 and 12-year-old kid. And I was full of zeal for God at that time, wanted to live for Him with my life, and I was genuine and sincere. But when this flashback took place in the emergency room when I was in this accident, I realized that I was no longer that young kid who loved God. I was a kid who had kind of lost my way and loved my life and loved my goals and my dreams because it was all about me. It was all about what I wanted, not what God wanted. And I was sad about what had become of me. I mean, I still knew God. I still knew there was a God, and I did know that Jesus was His Savior, but I had lost my way along the path of living for myself. And but the grief and all suddenly departed, and I moved out of the hospital into a deep outer space. Long story there, it's in the book, of course, but I saw this city of gold. Nou daar was 3 mense se belewenis en ja, ons kon dit seker sny dat ons hulle so uit mekaar uit kyk deur die dag of deur die diens, maar ek het hulle sommer saam gesit en nou kom ons bespreek dit. Howard die ateïs se life review is verskriklik hartseer, nê? Al sy seer, al sy pyn wat hy aan mense gedoen het en hoe dit pyn vir Jesus veroorsaak. Waar alles wat jy aan mense doen tel. En die goed wat vir hom belangrik was, waar hy awards gewen het en waar hy great is en promotion gekry het en 'n nuwe huis en 'n nuwe kar en dit en dat, daai goed tel nie. Daai goed is nie. Dis wat ons aan mekaar doen wat belangrik is. Nou, onthou die hele tyd gaan ons terug, die Bybel sê, ons lees by die kerk om God en mens liewer te hê. Hoe kan jy sê jy het God lief, maar jy het nie jou naaste lief nie? Hoe kan jy sê jy het God lief, maar jy doen goed aan jou naaste? Dis wat die life review oor is. Dit bevestig wat ons al ons hele 20 jaar in ons gemeente, 21 jaar in ons gemeente oor praat, om God en mens liewer te hê.
Dis waaroor dit gaan, dis waaroor alles gaan. Dis waaroor Jesus se wit troon oordeel gaan. Nou, ons het daai skrif al so baie behandel in ons kerk, ons moet daaroor praat. Matteus 25, waar Jesus die skape en die bokke voor hom het. En waar hy sê, wat het jy aan jou naaste gedoen het jy aan my gedoen. Dalk onthou jy in ons eerste preek, het die Here net vir daai Pilate gevra, do you love me? En do you love me beteken, wat doen jy aan jou naaste? Vir as jy dit aan die geringste van my kinders gedoen het jy dit vir my gedoen, sê Jesus. Kom ons gaan lees net, Matteus 25:32, net so 'n paar verse daaroor saam. Hy sê, al die nasies sal voor hom bymekaargebring word, en hy sal hulle van mekaar skei, soos skaapwagter die skape van die bokke skei. Hy sal die skape aan sy regterkant laat staan, en die bokke aan sy linkerkant. Daarop sal die koning vir die wat aan sy regterkant sê, kom julle, want my Vader het julle geseën, kom ontvang julle erfenis, die koninkryk van my Vader, reeds van voor die begin van die wêreld af vir julle gereed gemaak het. Want toe ek honger was, het jy vir my kos gegee, toe ek dors was, het jy vir my iets gegee om te drink, en toe ek haweloos, 'n vreemdeling was, het julle vir my in julle huise ontvang. Toe ek niks gehad het om aan te trek nie, het julle vir my klere gegee. Toe ek siek was, het julle na my omgesien, en toe ek tronk toe was, het julle my besoek. Daarom sal die wat God se wil uitgevoer het om antwoord, maar wanneer het ons u dan honger gesien en vir die kos gegee, of dors en vir iets gegee om te drink, en wanneer het ons gesien dat u haweloos, vreemdeling was en u in ons huise ontvang, of dat u niks gehad het om aan te trek en ons u klere gegee het, en wanneer het ons siek gesien of in die tronk en u opgesoek. En nou weer die woorde, en die koning sal vir hulle antwoord, ek verseker, as julle iets hiervan vir een van my broers en susters gedoen het, selfs al was dit vir die heel eenvoudigste onder julle, het julle dit vir my gedoen. Nou jy Howard se woorde, daar was blydskap in die hemel, net toe hy sy sussie gaan troos het. Net sy jy sussie, net gaan troos het. Jy het dit vir Jesus gedoen. So die groot vraag is, wat doen ons aan mekaar? Wat doen ons aan mekaar? Dit is waaroor die hemelse life review in gaan. Wat het ons mekaar gedoen? Hoe het hy sy studente behandel? Hoe behandel jy jou werkers? Hoe behandel jy jou geliefdes? Hoe behandel jy vreemdelinge? Hoe behandel jy mense wat anders as jy is? Hoe kritiseer jy? Hoe judge jy? Wat doen jy aan ander? Dis die vraag. En dis waarop ek en jy gaan rekenskap gee. Dis waaroor ons gaan praat wanneer ek en jy by Jesus is. Baie mooi woorde. Wat almal sê in die life review. There's no judging. Dis nie condemnation nie. Dis 'n lewensles van liefde. Hoe lyk liefde in die praktyk? Want ons gaan vir ewig in liefde in die hemel bly. Dan gaan ons dit reg kry. Dit wat ons nie hier reg kry nie, gaan ons in die hemel reg kry. Dankie tog, né? Maar dit gaan daai lewensles wees van what would love do? Daai woorde van hom, né? Hy was 'n participant in die verbrokkeling van die verhouding met sy pa. Daai was net vir my soos, ek kan vir jou 100 verhoudings vertel in my lewe wat gebroken is. Ek kan vir jou stories vertel, ek bedoel almal ken, my lewe is maar so 'n oop boek deesdae, maar ek kan vir jou 100 stories vertel. En dan sit ek en dink, waar is ek consciously en subconsciously betrokke in die verbrokkeling van verhoudings? Want dis wat tel in die hemel. Waar is ek en jy deel van 'n breek, van 'n verhouding, van 'n seermaak, van 'n einde. En ons dink ons is die victim, né? I'm the victim. Hoeveel keer dink jy is die victim? Hulle is jaloers, hulle is lelik, hulle dit. En jy subconsciously deel van daai verbrok. En net die wyse net vra Here help my daarmee. Dr. Mary se storie was weer vir my ingrypend. Sy het na events gekyk wat vir haar traumaties was, seer was, pyn was, soos wat sy gesê het, en dan kom sy agter, as sy het geïsoleerd sien, maak dit nie sin nie. Maar as sy die God's picture, die God's view kry, bird's eye view kry, dan sien sy hoe alles ten goeie meegewerk het. En hoe het ons al oor daai skrif gepreek, né? Alles werk ten goeie mee. God is in beheer. Hy sien bigger picture. Ons verstaan nie dood nie, ons verstaan nie siekte nie, ons verstaan nie hartseer nie, ons verstaan nie pyn nie, en ek kan aanhou. Ons verstaan nie hoekom moes dit, hoekom is my naam, hoekom moes ek dit, ons verstaan dit nie, en dan daai life review gaan jou help om van 'n ander perspektief af te sien, but why? En hoe was God in beheer?
En ek bedoel, ons lees Ou Testament stories, Josef, nê, van die put na die tronk, en sy hartseer storie, en hoe dit, en dan hoe God die hele Israel op die einde red, deur Josef se lewe, en ons lees dit, en ons sien, ja, sien jy, Josef is maklik, die Here is in beheer, maar as ek en jy in die put is, waar is God? As ek en jy goed leef, en ewe skielik is ons in die tronk, dan sê ons, waar is God? Ek het niks verkeerd gedoen, hoekom kry ek dit? My naam, ek kom dit, en dan kry ons die einde van Josef, dan dink ons, sien jy, dit werk uit. En as Mary dit sê, as sy 'n live review sien, nou vir my, ek dink, daai gaan iets wees van 'n geloof wat net gesuiwer word van, sien jy, God was die heeltyd besig in jou lewe. God was die hele tyd daar, intiem besig in jou lewe. Hy is besig om te werk. Hy weet wat hy doen, en as jy net kan glo en vertrou, en elke situasie, elke seer, elke pyn, nie met hom begin beklei nie tantrums gooi, nie jou geloof laat verswak nie, maar volhard in God is goed, en hy's liefdevol, en my Vader sal my deurdra, en hy gaan my hier uit. As jy net daai geloof kan sterker kry, dan kom jy deur dit, en jy sien wat Mary gesê het, was nie die victim nie. Hierdie goed het nie onregverdig gebeur nie. God was in beheer, selfs in swakheid. Selfs in alles waar dit gegaan het. Die derde ding wat ons gesien het, was iets van daai one moment van bekering. Was nie pragtig nie, toe daai Pilate Dale as 'n jong kind tot bekering kom, en ziel vir God gehad het, en God vat hom terug na sy eerste liefde toe. Sy bekeringsdag, toe jy my gekies het, en dan wys hy op hoe jy verkoud het, en hoe jou verhouding nie meer is wat dit moet wees nie, en hoe sonde en ego en grootheid van die lewe, en al hierdie goed betrokke geraak het, en ek bedoel, dan kom hy net, Here, ek het koud geword, ek is nie meer waar ek moet wees nie. Life Review gaan jou experiences met God ook wys. Al jou gebede in jou binnekamer, al die huil, trane, al die soek, al die worsteling. Wat leer die skrif ons? God wat in die binnekamer sien wat jy in die geheim doen. Hy gaan jou reward uiterlik. En jy wat volhard in jou verhouding met die Here, hy sien dit, en hy sien jy hou dit brandend, en hy sien jy sit energie in, hy reward dit, en dis die volgende ding waarby ons moet uitkom, daar was 'n reward system vir al hierdie mense. Ons praat, die Bybel praat nie van 'n rewards, die Bybel praat van krone. Krone wat ons gaan kry vir alles wat ons gedoen het op aarde. Want hy sê, een van die interviews, ons speel dit nie, maar een van die interviews sê, hy ken tot al jou gedagtes en jou motiewe. Selfs sy motiewe het in die live review uitgekom. Wow! Nee, jy dink jy doen 'n goeie ding, maar jy doen dit om gesien te word. Dan kom hy motief uit. Jy doen 'n goeie ding, en dan backfire dit, en mense behandel jou sleg, maar jou motief was goed. God reward jou vir die goeie motief. Hy sien dit. En daarom sê die skrif, ons moet nie mekaar oordeel nie, want ons sien die uiterlike, maar hy sien die motief van die hart raak. Ek kan nie wag vir God se oordeel en God se rewards nie, want hy sien die motief van jou hart raak. Ek dink, groot surprise is vir baie mense. Dis waarom Jesus dalk gesê het, van die prostituie en die hoere en die tax collectors gaan hierdie super spirituals voor in die koninkryk van die hemel. Want van hierdie super spirituals se motiewe is ego en ek is reg en ek het die waarheid en ek weet en ek sal op jou trap en ek sal jou destrooi want ek is reg. En die arme prostituut en die tax collector sê ek is niemand, ek het maar fout, ek is 'n sondaar. En ek hoop vir genade. Daai dag, wanneer Jesus sê wie's reg en verkeerd, daai dag, wanneer hy jou motiewe van jou hart en jou opregtheid en jou soeke gaan uitlig, en sê, dis wie jy was, my kind, dis wie jy is. Jy's lief vir my, en jy's lief vir mense, en jy wil mense help, en jy wil mense encourage, en jy wil mense bou, daai dag gaan die waarheid uitkom, en ek en jy moet leef vir daai dag. Kom ek gee jou skrifte, 1 Korintiërs 15:58 sê hierdie woorde, daarom my geliefde broers en susters, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here. Hoekom? Omdat julle weet, dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Al judge mense, al gaan mense hoe te kere, jou arbeid in die Here, elke omstandigheid, alles wat hier is, jou standvastigheid, hy beloon dit.
Nog 'n skrif, 2 Korintiërs 5:10 sê Paulus, ons almal moet voor die regbank van Christus verskyn, sodat elkeen van ons kan ontvang volgens wat ons in ons aardse liggame gedoen het, of dit goed en of dit sleg is. Skerry skrifte, né? Ons gaan voor die regterstoel staan. Ons gaan nou praat oor genade en redding in Jesus. Dis iets heeltemal anderster. Die meeste van hierdie persone met hierdie nadoodse belewennisse praat van 2 separate events. Hulle sê daar's 'n event van jou life review. Daar's 'n event waar jy hierdie goed, die bedoelings van jou hart kom, die motiewe van jou lewe, jou dade, alles wat jy aan mense gedoen het, gaan uitkom en hoe jy dit gedoen het, daar gaan 'n reward wees. Ek weet nie of jy kan onthou nie, iets van die huise wat al hoe groter word. Daar was iets van condos, van shacks tot goed van paleise, daar's iets van groter, daar's iets van rewards, daar's iets van krone wat al hoe meer en sterker en beter word volgens wat jy geleef het. Daar's 'n mooi skrif in Jesaja waar Jesus sê, wanneer hy kom, die heerskappy van die Here wat kom, saam met sy engele, bring hy sy rewards in sy hande saam na sy mense toe. Daar's 'n reward system in die hemel, wat gegrond word op alles wat ek en jy hier op aarde sê en doen, en dink en voel, motiewe van ons hart, al die effort wat jy insit, al die rande en sente wat jy insit, jou opregtheid, jou commitment, jou getrouheid, jou alles, hy weet alles, hy sien alles, en dit gaan geëvalueer word, maar nie met judging nie, nie met condemnation nie, nie met verwoesting nie, dit gaan met love, gecoach en geleer word, en gereward word. Nou, iets baie belangrik. Die tweede judging waarvan ons praat, is die boek van die lewe. Is dit jou naam in die boek van die lewe? En hierdie is baie, baie anderste. Dit word glad nie gedoen op werke nie. Dit word glad nie gedoen op wetonderhouding en performance nie. Dit is 'n free gift of love van Jesus na hierdie mense toe. Onthou, al hierdie mense het 'n near-death gehad, en daar's 'n sekere punt waar hulle go back, en die een wou terugkom, onthou jy almal se woorde wat ons gekyk het, go back, what do you mean, go back, niemand wil terugkom nie, want nooit weer het hulle so 'n mooi plek al gesien, nooit weer soveel liefde, nooit weer iets, ek bedoel, dis net amazing, niemand wou terugkom nie, maar hulle moes nou maar dis waarom hulle nog nie by die boek van die lewe en die judging en daai woorde gehoor het nie, hulle sê daar's nog 'n judgment wat wag, en hierdie judgment is, het jy sy genade geskenk aanvaar. Dis nie werke nie. Dis nie geëvalueer op alles wat jy gesê het en gedoen het. Dis die reward system. Dis die krone. Dis daarna, dis 'n bysaak. Dis die tweede. Die belangrikste is, hoe het jy gereageer op die invitation of love? 'n uitnodiging van word my kind. Dis gratis en verniet. Neem Jesus aan. Ewige lewe is 'n gift. Die ander is rewards. Die krone is rewards, is werke, is wat jy gedoen het, is wat jy gesê het, hoe jy mekaar behandel het. Maar redding, hemel, liefde saam met God, jou naam in die boek van die lewe, is net 'n geloofstap. En selfs hierdie geloof, sê die Bybel, is 'n geskenk van God. Kom ek lees gou vir jou hierdie skrif. Efesiërs 2 vers 7. Hy sê, so sal God ook in die tye wat kom bewys dat hy heeltemal oorloop van genade. Die goedheid wat God ons deur Christus Jesus gegee het, sal as bewys dien. Dit is mos die genade wat julle verlos het, deurdat julle tot geloof gekom het. En julle verlossing kom nie uit julle self nie, maar as 'n gawe van God. Dit is nie 'n gevolg van julle dade nie. Niemand kan daaroor groot praat nie. Wat ons is, want ons is God se handewerk. Hy het ons in ons eenheidsband met Christus Jesus so gemaak, dat ons die goeie werke wat hy vir ons bestem het, kan uitlewe. Hy sê, hierdie redding wat ons kry, is God se handewerk. God het dit beplan. Ons kan nie groot praat oor redding nie. Nie ek of jy kan roem dat ek gaan eendag hemel toe. Ek is 'n kind van Jesus. Ek dien die Here. Mense, dis 'n genade geskenk. Dis wat hy sê. Om te sê ek is 'n kind van God, is 'n genade geskenk as gevolg van sy groot ontferming en hy wat oorloop van genade. Hoekom is dit so? Want mense, nie een van ons kan reg leef nie. Al
al gaan jy hier uit met soveel vrees en determinasie en soveel oortuiging, nou gaan ek begin reg leef. Jy gaan dit nie reg kry nie. Ja, jy gaan goeie daai, jy gaan briljante daai, jy gaan liefdevolle daai, jy gaan great wees met jou naaste en jy gaan super uit jou bes probeer. Maar iewers in jou motiewe, iewers in jou geheime, iewers in jou gedagtes, iewers in jou menswees, gaan sonde jou boelie. Want dis wat die skrif ons leer. As gevolg van Adam en Eva se sonde is daar 'n sondige natuur binne in ons en het sonde hierin gekom en het ons die reddende genade van Jesus nodig. Dis wat vir my so amazing is. Ons almal het sonde. En dan gaan ons, ja maar ek doen nie wat hy doen. Ja maar ek probeer dan. Ja maar ek is nou so sleg soos daai en ja maar ek het nog nooit dit gedoen nie. Oh man. Jy verdien jou redding. Jy's goed, hè? Kom aan, wees eerlik. Ons almal kom kort van die standaarde van 'n volmaakte, heilige, liefdevolle, heerlike God. Ons almal kom kort en as jy nie snap vandag, redding is 'n gift nie. Dis nie dade nie. Dis nie werke nie. Om tot bekering te kom is liefdevolle genade van Jesus se kant af. As jy dit nie snap nie, is jy op gevaarlike plek. En as jy dit nie gun vir jou broer en suster nie, is jy op 'n gevaarlike plek. Elke mens kan tot bekering kom. Elke mens kan sê, Jesus red my. Die grootste ateïs, hierdie video's, hierdie flieks, hierdie goed wat hierdie mense uitbring, die grootste ongelowige mens, die hardkoppigste, ek het een storie gelees van 'n surfer in Nieu-Seeland, Australië, wat geval het, golf oor hom geslaan, gebreek, hy spoel uit, hulle kry sy liggaam, hulle kry hom by, en hy vertel sy storie later, waar hy net onthou, sy maat altyd vir hom sê, my kind, as jy in die moeilikheid is, sê net, Jesus help me. Hy sê totaal ateïs, hy was nog bietjie hoog, as ek net so kan, hy het nog ietsie gevat ook nog voordat hy gaan surf het. En nou in daai toestand wat hy daar dood is, roep hy net uit, want sy maat hom geleer as kind, sê net altyd, Jesus save me. Mense, daar's genade. Die reddende genade van God kom na alle mense toe. God wil nie hê dat een mens verlore moet gaan nie. Nou kom as ek en jy so hard op mense. Kom as ek en jy so hard op onsself. Hoekom dink ek en jy ons moet werk vir ons redding? Nee, jy moet ja sê vir redding. Jy moet dit ontvang. It's a free gift. Jesus sê, wil jy gered word? Jy moet ja sê. Jy moet sê, Jesus save me. Jesus red my. Reddende genade is die gift. Die life rewards en die life oorsig wys waar jy gemis. Waar jy potensiaal gemis, waar jy krag gemis, waar jy liefde gemis. Waar was jy self, waar was jy dom en daar's rewards en dis maar redding, it's a free gift. En volgende wil ek net hê jy moet dit kies. Jy moet dit vat. Jy moet uit die gebou uitstap en sê ek gaan hemel toe, nie oor my dade nie. Ek gaan hemel toe, nie oor my week nie. Ek gaan hemel toe, nie oor my geskiedenis nie. Ek gaan hemel toe oor Jesus. Hy's die redder. Jesus het die prys betaal. Hy's met wonde in die hemel. Niemand anderster nie. Jesus. Hy's die een wat red. Hy's die enigste een wat red. Ek wil jou net vra om vanoggend te sê, ja Jesus, red my Jesus. Ek gee myself vir Jesus. Kom ons gaan saam in 'n gebed en ek wil saam met jou bid. Dat jy net jou lewe vandag vir Jesus sal gee. Met alles binne in jou net sal sê, ek gee oor. Redding is 'n free gift. En ek ontvang dit nou, is 'n geskenk uit die hand van Jesus uit. Jesus, red my. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons almal probeer ons bes om goed te leef, want ons weet ons gaan eendag voor 'n regterstoel staan. Ons weet skape en bokke gaan geskei word. Ons weet alles wat ons doen het 'n effek op ons naaste. Selfs ons motiewe van ons hart, selfs net ons gedagtes. U weet alles. Alles is vir u oop en bloot. Niks is vir u geheim nie. Maar dan kom u nog steeds ten spyte daarvan dat u alles weet en u vra, wil jy gered word? Jy verdien dit nie, ek gee dit verniet vir jou. Jy moet net my aanneem. Jy moet net ja sê. Jy moet net sê, Jesus red my. Jy moet my net kies. Here, nou is die mense wat sê, ek kies dit. Ek kies u. Ek wil 'n verhouding met u hê. Ek wil seker maak my saak is reg met u. Ek wil saam met u leef, saam met u stap. Ek wil net sê, Jesus red my.
En dankie Here, redding is verniet, redding is verniet. Daar's geen werke wat ons kan doen, daar's geen wette wat ons kan hou, daar's geen reëls wat ons moet nakom nie. Dis net 'n ontvang van u liefde. Dankie vir u genade geskenk van redding. En Here, vergewe ons al ons foute. Vergewe al ons selfs, vergewe alles wat ons vandag oor gesien en gepraat het, die live review, al ons foute. Dankie vir die groot liefde. Dankie vir die groot genade in Jesus naam. Amen.